ek wil praat oor die beginsel van die autoriteit van die woord of geestelike autoriteit. Nou die woord autoriteit is nie vir ons bekend wat die traditie uitkom nie. Ons het, het is 'n vreemde woord. Ons het net autoriteitsfigure geken, skoolhoof, jy weet die prokureur, die dokter, die predikant, baas by die werk, is autoriteitsfigure, mense wat gesag het. En natuurlik polisiemanne en verkeerskonstabels. Hulle stop jou met net so groot badgie. Hulle steek jy daai hand op en die grootste trok stop. So dit is die gesag van daai wapen op hulle skouer of hulle uniform is dat hulle kan 'n trein stop as hulle moet 'n trein stop. En die trein moet stop. So dit is wat gesag is. Dit beteken all power of rule. Al die krag van heerskappy. Al die krag van heerskappy. En ons kom nou 'n rukkie saam met 'n woord. Ons het gekom uit Markus 4. Onthou julle die balletjies, kinders? Onthou julle die balletjies wat ons gerol het en wat die saaier die woord gesaai het? En ons het gepraat oor, kom ons gaan oorkant toe. Stee saam met my, ons gaan oorkant toe. En laas week het Martin genoeg is nou genoeg vir Marika wat hom so getempteer het met daai noedels hier van agteraf en het was nou genoeg is nou genoeg. En ek is gevra om te bedien oor autoriteit en geestelike autoriteit en daar's baie goeters wat ons kan sê oor spiritual authority or the authority of the word. Maar geestelike autoriteit is the authority of the word. It doesn't matter. Jy kan ons praat van spiritual authority. Baie boeke is geskryf, baie goed is gesê. En ons wat uit die NG Kerk uitkom, jy weet toe ek in die charismatic scene kom, jy weet, jou oë is net so groot, want jy hoor hulle in tale bid. Jy sien hoe lê hulle hande op. En ek was maar 12 jaar oud, toe ek vir die eerste keer gesien het, hoe iemand in 'n kerk met 'n toring en 'n klok, waar ouderlinge 'n sieke salf en hulle word genees. So dis my eerste ondervinding, waar ek in 'n gemeente op set sien dat siekes word gesalf volgens Jakobus. As iemand onder hulle siek is, laat die ouderlinge hom salf en hy sal genees word. Al het hy gesondig, die gebed van die geloof sal hom red. So ek was as kind het my ma vir ons gebid wanneer ons siek was. So dit was vir my normaal dat my ma vir my hande opgelê het. Dis Joshua sal kan getuig en Jaco kan getuig en Paulus hy was junior is toe hulle siek was. Dit was normaal om hande op te lê en vir hulle te bid en dan gee ons medisyne. Of ons gee medisyne en dan bid. Ons het dan alles wat kan help. Okay? Ons glo in die krag van gebed vir genesing, maar ons glo ook dat God het medisyne gegee wat ons kan help. Amen. Anders was baie van ons al onder die kluite. Okay? Weet julle wat dit beteken onder die kluite wees? Okay. En check net want hierdie generasie ken nie ons idiome nie. Alright. En so het ons goed gesien en jy as jy in daai scenery kom dan jy is so honger vir meer van die Here en then monkey see monkey do. Jy weet as jy sien iemand hoe jy luister hoe hulle bid, jy sien hulle preek en daai daater nog so Jesus naam. Jy weet en dan dink jy dis hoe jy ook moet bid. So volgende keer as jy met iemand as jy in die naam van Jesus. Maar ek praat nou nie so sag nie, jy praat baie harder as dit. En wanneer ons gebid het, het ons sekere maniere gehad, jy weet, die spoegspad, jy weet en jy loop en jy is demonstreer gedink hierdie kerk is demonstratief. Wag tot jy in daai generation ingestap het, ou Matta. Dit was heeltemal 'n perd van 'n ander kleur en so dan begin jy naaap want jy dink en jy sien goed gebeur, maar jy dink, hoe harder jy bid, het jy meer gesag. Jy hoor, jy skree naderhand, en die duivel is nie doof nie. Maar jy dink, omdat almal so bid, jy weet, jy trek haar los, en jy sê, Vader, in die naam van Jesus, dan is die duivel meer op sy agterpoot, en nee, dit is net monkey see, monkey do. So, en dan bid ons, en ons, ja, sê ons, en ek neem gesag oor jou in die naam van Jesus. Maar soos wat ek gejourney het met die Here, het ek agtergekom, daar is 'n paar goed wat nie so lekker pas nie, jy weet. Daar is 'n paar, dis nie die mannerismes wat die verskil maak. It's not the mannerisms that is the authority. Dit is iets anders
wat die autoriteit bring, dis iets anders wat die gesag bring. So, toe kom die Heilige Gees, nou begin hy al die mannerismes afstroop, jy weet, soos die Kerstboom, jy het die einde van die jaar, het ons een Kerstboom, en dan hang jy hom vol versierings, en die Heer het eendag vir my gesê, haal die versierings af, ek is die boom van die lewe, haal die versierings af, haal die trimmings af, haal die mannerismes af, and you will see the tree. Come on. You will see the tree. Don't entangle him of beglitter him of bedazzle him, you weet, met mannerismes en met godsdienstige maniere. Strip yourself and you will see the tree of life. Jy sal Jesus sien. En Jesus was kalm en rustig. Toe hy die man van Gadara genader het, het hy nie 40 dae gevas en gebid voor die tyd nie. En hy het nie aangekom en gesê, hy het gekom en hy het, ja, kom hier, bring hy oorkie hierso. En nee, hy het gekom en die demone het die gesag onmiddellik herken. Sonder een woord. Hy het na hom toe gekom en gesê, jy weet, wees ons, in ons taal, wees ons genadig. Jy weet? En hy het voor hom neergebuig, sonder dat hy een woord gesê. So vanmorgen wil ons praat, ons wil bykie die ding aanklatter rondom spiritual authority en ook mannerismes wat ons die jare geleer het. Is dit oké met julle? So kom ons gaan na die woord en ek wil jou iets, ek wil dit afbreek na a very, very simple principle wat selfs vir die kinders hoorbaar sal wees. In Matthew 8, I'm going to read from the Amplified, maar ek gaan Afrikaans spreek. Is dit oké? Julle weet ons nou, ons doen al fruit salad, oké? Matteus 8 vers 5 tot 10. En dit is, ek gaan nie alles lees nie, want ek wil jou, van dit gaan jy herken. Nou, Jesus is in Capernaum en hy, daar kom a Roman soldier, a centurion came to him, en hy sê vir hom, my dienstnag by die huis is siek. En Jesus sê toe vir hom, and Jesus sê to him, hy sê, Lord, my servant boy is lying at the house, paralyzed and distressed with intense pains, and Jesus sê to him, I will come and restore him. En Jesus' eerste respons is, as a Roman, dis nie a joekie nie, dis a centurion, en hy sê toe vir hom, ek sal kom, ek sal na jou huis toe kom. En, but the centurion replied to him, Lord, I'm not worthy or fit to have you come under my roof, but only speak the word, and my servant boy will be cured. For I'm a man subject to authority or under authority with soldiers subject to me. And I say to one, go, and he goes, and to another, come, and he comes, and to my slave, do this, and he does it. And when Jesus heard him, he marveled and said to those who followed him, he said, I tell you truly, I have not found so much faith as this with anyone, even in Israel. En Jesus kom en hy bring 'n koneksie tussen drie goed. Hy sê, die man sê vir hom, Here, spreek 'n woord, sê saam met my woord. En die, Jesus praat van, ek het nog nie soveel geloof, sê saam met my geloof. Gesien, en hy praat van gesag, authority, sê saam met my authority. So ons sien, sê saam met my woord, geloof, gesag. Weer een keer woord, geloof, autoriteit, selfe woord. Dit is net 'n ander fancier woord, oké? Okay? So nou sien ons hoe Jesus kom en hy connect het vir ons, want hy hierdie man sê, ek is 'n man onder gesag. So ek erken iets aan u, dat wanneer u praat of bedien, of as u siek is, bedien met genesing, dan is daar gesag, want alles wat u aanraak of aanspreek, buig. Die sieke word gesond, die demone gaan uit, die broekies vermeerder, die visies vermeerder, wanneer u leer is daar gesag, so ek herken gesag aan u en ek is 'n man van gesag en ek is onder gesag en as ek sê gaan, kom en doen dit, so ek soek net woord. Ek soek net 'n woord, want ek sien die gesag op jou lewe en 'n woord is genoeg en dis hoekom Jesus sê, wow, soveel geloof het ek nog nie gesien nie. Nie in die hele Israel nie. Sê saam met my woord, geloof, gesag. Ok? En nou sien ons hierdie idee, en nou kom ons en ons sien dat Romeine 10 vers 17 sê vir ons, hy sê, so faith comes by hearing.
And what is heard comes by the preaching of the message or the word that comes from the lips of Jesus. Okay? Geloof kom deur die gehoor. Vat 'n bietjie jou ore. Geloof kom deur die gehoor. Maar wat hoor ek? Dis belangrik wat ek hoor. Dit wat ek hoor moet van die lippe van Jesus afkom. Praat nie van motiveringspredikings nie, ek praat nie van mooi boodskapies nie, ek praat nie van, dis 'n mooi storie nie, nee, ek praat van 'n woord wat van die lippe van Jesus afkom, want hy sê geloof kom deur die gehoor van daardie woord. So nou sê, daarom sê die man, sê net 'n woord, spreek net 'n woord, want van u lippe af het daardie woord genoeg krag om my diensknegt wat 5 kilos weg is, te genees. Wat in 'n ander land sit, in die hospitaal is, of wat in sonde sit, daai woord is genoeg, spreek net 'n woord. En so faith comes by hearing, en daarom is dit belangrik, ons het laas 2 sonda terug gepraat oor hierdie oortjies wat moet oop, want ons kan hoor, maar ons luister nie. Sodat die woord kan ingang, want dit is deur die woord wat ingang vind dat geloof in my hart opstaan. So is belangrik wat ek hoor, sê saam met my, dis belangrik wat ek hoor. Want geloof kom deur die gehoor. So met ander woorde, as ek nonsens hoor, daar's niks wat hier produseer nie. Dan praat ek saam met dit wat ek hoor, maar wanneer ek die woord hoor, is die produk geloof, en die geloof produseer gesag. Sê saam met my, woord? Kom maar, nee, weer ek jy. Gesag, amen, of autoriteit. Hey! Daar sê, shut up Lily. So, dit is wat die woord, dis hoekom het belangrik is, dat die woord in ons ingeplant word. Het help ons niks om na mooi prediking te luister nie, of motiverings te luister nie. Ons soek woord, ok? Nou kom Jesus in Matteus 28, en hy sê, all authority has been given to me. Vers 19 sê, Jesus approached and breaking the silence said to them, all authority, all power of rule in heaven and on earth has been given to me. Okay? Jesus sê, ek het iets ontvang, ek het die hoogste gesag ontvang van uit die hemel en op aarde. Dis hoekom demone het geluister, dis hoekom siek is gesond, dis hoekom hy op water kon loop, want all authority has been given. It is not taken, it is given. Okay? It is given to him. En nou sê hier dieselfde Jesus, hy sê, go. Hy sê, gaan. So nou stuur hy ons met daai selfe gesag in die hemel en op aarde. Sê saam met my woord, geloof, autoriteit. Nie werke nie. Nie werke nie. Word. Nie werke nie, nie performance nie, dit is woord, want woord produseer geloof, en die geloof produseer autoriteit. Nou sê hy vir ons, hy sê, dit help nie, onthou jy, ek het jou al vertel van die ijskas, toe ons daar in Ferry Glen geblei, dan is die ijs, die vrieskas is leeg, ne? Onthou jy, dan tel ek die ijskas, die deksel op, dan sien ek, daar is nie kos nie. Nou, jy het nou twee goede, jy kan nou twee goede doen. Of jy kan sê wat jy sien, of jy kan sê wat jy wil sien. So het help nie, ek maak die deksel oop en sê, o genade, die kas is leeg nie. En dan ek gooi dit so, leeg, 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 leeg. Daar is nie kos in die kas nie. Nie kos in die kas nie, kas nie. Daar is nie geld in die bank nie. Dit help nie, jy is tyd te opwees nie. Nou, want jy sien mos. Maar die woord sê, dat die regverdige sal deur die geloof leef. Soos ek hy kas oopmaak, en sê ek, dankie vir die steik, dankie vir die varkbout, dankie vir die varkribbiekie, pork belly. Ek sien,
ek sien wat ek want die woord sê, ons roep die dinge wat nie bestaan nie, asof het bestaan. So ek downstate, so het help nie, ek spreek my woorde nie. My woorde sê, leeg. Daar is nie. Ek is siek. Amen. So wat moet ons spreek? Woord, geloof, gesag. So dit help nie, ons sê, die wereld is besig om te vergaan nie. Nee, die wereld gaan nie vergaan nou nie. Die Heere is nog nie hier nie. Ons spreek geloof, ons spreek sy woord. As ek siek is, dan sê ek, die ouderdom in die knie. Nee, wat wil ek hee? Dankie, Heere Jesus, dier die wonde, daar van my geneesing gekom. Heere, hy het al die speerparts. Want hy is mos die skepper, so kom, dankie vir 'n nuwe nier, dankie vir 'n nuwe long, dankie vir 'n nuwe knie, dankie vir 'n nuwe brein, dankie Here. Die speerparts is by hom, hoekom moet ek nou, die afwesigheid, nee, die dokter sê, sis, jy gaan dit nie meer maak nie, is nie meer lang nie. Dankie, maar die woord sê, hy het gekom om vir ons lewe te gee en oorvloed. Die dief kom om te steel en te slag en te verwoes, maar hy het gekom om vir my lewe te gee. Hy sê, jy is soos 'n boom wat geplant is by waterstroom, wat sy vrug op sy tyd dra, waarvan die blare nie verwelk nie, dis wie jy is. So, jy maak nie, jy kyk in die spieel en sê, hier, alles go self nie. Ja, nie, oud word is nie vir sissies nie, nee, ek is 'n boom wat geplant is by waterstrome, waarvan die vrug draai en die blare sal nie verwelk nie, amen. En as het nodig is, daai jou hare man, dan voel jy ook beter, ok. So totdat die grys weet brein word, of whatever. Maar in Johannes, hy sê, het help nie ons spreek ons eie woorde nie, want ons woorde het nie krag in die sin van om verandering te bring nie. Jesus sê, my woorde, Johannes 6 vers 63 sê, it is the spirit who gives life. He is the life giver. The flesh conveys no benefit whatever, there's no profit in the flesh. Flesh. So as ek die vries oopmaak en ek sê, hier is nie vlees nie, there's no profit. There's no, as die petrol tank leeg is, die tank is leeg, there's no profit. Maar die woorde wat Jesus spreek is gees en lewe. It has the power to create. Onthou julle die balliekies? It has the power to create. It has the power because of the word, faith will arise and I will say, Lord, jy gaan voorsien. Want die geloof kom deur die gehoor van die woord. Die woord gee my geloof, die geloof maak dat ek staan op en sê, Here, jy is my voorsiener, jy is my geneesheer, jy is my helper. So ene ewerskreek verander die conversation. Amen. En nou in Johannes 1 vers 1, dis julle sal weet in church arise, in die begin was die woord, en die woord was by, en die woord was, kom maar, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God, en 14 sê, en hierdie woord het vlees kom word, en onder ons kom woon, en ons het sy heerlikheid aanskou. En iets wat ons belangrik, wat baie belangrik is om te weet, is, dat God het nie woord nie, God is woord. God het nie woorde nie, God is woord. So met ander woorde, toe ons na die dag hierdie woord gesaai het, hierdie balletjies gesaai het, dan is dit as wanneer ek die woord stuur in die situasie in, dan stuur ek eintlik God in. Want die woord, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord is God, en die woord het vlees geword en onder ons kom woon en waar hy daai balletjie gaan die Here. En hy is die waarborg van homself. Dit is die gesag van die woord, is dat God waarborg homself, want hy is nie 'n man dat hy sal lieg nie. Hy sal nie iets sê en dit nie doen nie. Hy sal nie iets beloof en dit nie nakom nie. So wanneer God 'n woord gee oor jou lewe, of jy ontvang 'n woord, 'n skrif, dan gee God homself vir jou en die waarborg van wie hy is. Kom saam met daardie woord. Ons sien dit, dat hy is die gesag van sy eie woord. Hy is die waarmaker van sy eie woord. Hy is wakker oor sy woord om dit te vervul. Kom aan geliefdes, wanneer hy 'n woord gee, dis nie iets buite homself nie, dit is van homself wat hy uitstuur.
en van homself, en daarom sê hy, my woord sal nie ledig terugkeer na my toe nie, maar het sal dit doen waarvoor ek het uitgestuur het, en daarom het ons die gesag en die werking van die woord, en daarom kom geloof deur die woord, woord sê saam met my, woord, geloof, gesag, ok? Isaiah 55 vers 10 tot 11 says, for as the rain and snow come down from the heavens and return not there again, but water the earth and make it bring forth and sprout, that may give seed to the sower and bread to the eater, so shall my word be that goes forth from my mouth, from the lips of Jesus. En ons praat nie van papegaai woord nie, want jy kan die woord spreek tot jy blou is. Jy kan het recite and recite and recite, but if there's no faith in that word, there will be no authority in that word. So then you will just speak a word and say, die Here gaan voorsien, maar in jou hart, there's no faith. So it will not activate the word because no faith is in the word. Jy glo nie wat die Here sê nie. Want jou hart, die saad het op die harde pad geval, die saad het in die klippe geval, die saad het geval daar waar die onkruid is, die saad het nie op goeie grond geval nie, want jy sit en jy wonder, wat is die Here en wat sê die Here, maar as die saad op goeie grond val, then it produces a 30, 60, 100 fold of what? Faith. And through the faith comes the authority. Okay? When God speaks, ons sien in Markus, ons het nou so 2 weke terug, was ons in Markus. Nou, wanneer ons nou die hoofstuk van Markus kyk, dan sien ons die hele hoofstuk gaan eindelijk oor geloof. Jesus praat van die saaier saai die woord. Ach, rol net vir my die bal terug. Die saaier saai die woord. Ons sien, jy kan het gaan lees hierdie week, het verskillende plekke geval. Dan praat hy van, hy soek net die, hy soek die grootte van 'n mosterd saaikie. Dankie sis. Gooi maar. Hy sê, as jy net die geloof van 'n mosterdsaadjie, so dit hoef nie eers veel te wees nie, dis nie die grootte nie, dis die kwaliteit. Dis glo jy hier die saadjie, dat God het gesê, sy gesag is in hierdie saadjie, hy is die waarborg van hierdie woord, dat wanneer jy hom stuur, stuur jy God in die situasie in, jy God stuur God in die storm in, jy stuur hom in die siekte in, jy stuur hom in die verwarring in, en God self sal dit verander. Markus 4 sien ons dan, hoe kom Jesus af, en hy praat met hulle, hy saai die hele dag, saai hy die woord. Ons lees in vers 1, sien ons dat hy die groot menigte daar gehad het, en hy sit op die kant van die, by die meer, en daaran klim hy in die beskuit, want as hy bietjie verder weggaan, dan amplify die water sy stem, so dat allemaal mooi kan hoor. So hy sit op die boot, en hy begin hulle teach, hy praat oor hierdie gelykenisse van die saaier saai die woord. Naaran, toe hy die disciples so risk aan die tea break, toe dit nou tea break is, toe sê hy vir hulle, verstaan julle hierdie? En hulle, hy kom achter, hulle verstaan nie wat hy gesê het nie. En hy sê vir hulle, maar aan julle is gegee om die geheimenisse van die koninkryk te verstaan. En hy pak toe nou vir hulle die gelykenis uit, en hy sê toe vir hulle, die saaier saai die woord. En ander woorde, in die begin was die woord was by God, die woord is God, die woord het vlees geword, die woord sê vir hulle, ek saai die woord. Die woord saai die woord. En as die woord wat ek gesaai het, het op verskillende plekke geval. Nou kom hy, en hier teen aandete, begin hulle nou klaarmaak, en hy sê, die skrif sê hier van vers 35, on that same day. So dis nie 3 dae verder nie, dis nie 1 week verder nie, dis die selde dag, so hulle kon nie vergeet het nie. Ek bedoel, dit het nie tyd verloop nie, dis die selde konferensie, dis die selde diens. Die hele dag, van die oggend tot die aand, hy praat die heel dag geloof. Praat van die woord. Hy praat van die vrug wat moet kom. Hy praat van die mosterdsaad van geloof. Daai selde dag sê hy vir hulle, nee, ons is nou klaar, ons gaan nou oorkant toe. Okay?
Hy sê, on that same day, when evening had come, he said to them, let us go over to the other side of the isle. And leaving the throng, they took him with him, them as he was in the boat in which he was sitting, and other boats were with him. And a furious storm and wind of hurricane proportions arose, and the waves kept beating into the boat, so that it was already becoming filled. But he himself was in the stern of the boat, asleep. Okay? They awoke him and said, Master, do you not care that we are perishing? And he arose and rebuked the wind and said to them, Hush now, to the sea, hush now, be still. And I say, I mark it to no calm. And I draw in her and I say to Frala, why are you so timid and fearful? How is it that you have no faith, no firmly relying trust? En hier sien ons weer die drie. Ons sien Jesus release a word. Hy sê, ons gaan oorkant toe. Sê saam met my, ons gaan oorkant toe. Sê saam met my, het gekom om my lewe te gee. Sê saam met my, deur sy wonde is ek genees. Hy release a word. Ne? Hy gaan slaap, want hy het ons nou gepraat. Hy het klaar gepraat. Hy het daai woord gerelease. Ons gaan oorkant toe. Vang hom, sissie. Hy gesê, ons gaan oorkant toe. Ewe skielik verander alles. Die situasie verander, die omgeving verander. Soveel so dat die disciples dink, o, hier versuip ons vandag. Ok? En dit is hurricane, die woord sê, die golf het so gekom, dat het in die boot ingekom het, dat hulle regtig gevoel het, dat, en ek voel in my hart, ek dink, Jesus het gesê, ok kerels, ons gaan nou oorkant toe, en hy gaan slaap, want hy het ons nou klaar gepraat. Dis soos in die begin, waar hy gesê het, laat daar lig wees. Hy het nie gaan kyk, hy het gepraat. Hy het gesê, laat die waters skei, toe geskei. Weet het, hy het klaar gepraat, so hy gaan slaap. As Jesus gerelease het, dan rus hy. Nou, in hierdie context, denk ek, Jesus het gedink, ek het die heel dag, het ek gebedien. Ek het hulle geleer van die woord, ek het hulle geleer van die mosterdsaad van geloof, ek het hulle geleer, ek het in hulle ingeploe, die hele dag, het hy gesaai. Amen, die hele dag, ok? Ek dink, hy het gedink teen vanavond. As die omstandighede nou verander, gaan hierdie manne nou opstaan, want hulle het die woord, hulle het gehoor van geloof, dan gaan hulle gesag neem oor hierdie storm. Kom, geliefdes, daar sien ons weer die drie, die woord, geloof, autoriteit. Nee, hulle maak hom wakker. Sê, gee nie om het ons versuip nie, gee nie om het ons doodgaan nie. Hy staan op en hy neem gesag. En hy draai na alle om en hy sê, hoekom is julle so bang? Hoekom is julle so klein gelowig? Want die heel dag het ek die woord in julle gesaai. Die hele dag. Nou sien ons dat hy kon die wind kalmeer, hy kon die storm stilmaak, want hy het gedink, hulle kan dit doen. Dieselfde woord, die woord was by hulle in die boot. Die woord het met hulle gepraat die heel dag. Maar die woord het nie ingang gevind in hulle nie. Want die manne, hulle sit ons altyd en wonder, wie is die grootste aan ons? Wie gaan nou die main peanut van die pakkie wees? Hulle, wie gaan die Here die meeste lief hê? Wie gaan die Here die meeste bederf? Wie gaan langs ons regterhand sit en sy linkerhand sit? Wie gaan langs hom sit en sy eet? Wie gaan langs, verstaan, die kinders is besig met die kindergoede. Min wetend, dat Jesus is besig om ons te leer. Woord, geloof, gesag. En wanneer ons kyk na hierdie gesag, dan sien ons, julle weet mos, as ons in die skool is, dan, as ons nie lus is vir klas nie, dan kry jy ons 'n noot. Moet ons badkamer toe. Ja, as nie lus is nie vir die klas nie, dan loop ons bad. En dan kry die onderwyser jou buitekant en sê, wat maak jy buite? En sê, nee, ek wil gaan badkamer toe, as jy klaar en terug badkamer toe. Maar daar is ander geleendheid en nou roep hulle, Elma Stone, kom na die hoof toe, en dan gaan Elma na die hoof toe, en dan stuur die hoof, en gee jou opdrag om iets te gaan doen op die terrein, en die oomblik as jy daar uitstap, dan stap jy.
Dan vraag die juffrou, waar gaan jy? Die hoof het my gestuur. Die hoof het, wat soek jy hierby? Die hoof het my gestuur. Jy loop nonchalant, want iemand in gesag het jou gestuur. En selfs die onderwyseres wat die hoof is van haar klas, moet submit omdat die hoof my gestuur het. Kom aan. Nou sê Jesus, hy sê, alle gesag is aan my gegee in die hemele en op die aarde gaan. Elma, waarheen gaan jy? Hy het my gestuur. Elma, het jy geswat? Hy het my gestuur. Elma, as jy gekwalifiseer? Hy het my gestuur. Elma, wat maak jy in Malawi? Hy het my gestuur. Elma, wanneer, hoekom bid jy vir die siekes? Want hy het my gestuur. Elma, hoekom preek jy? Want hy het my gestuur. Hoekom doen jy hierdie besigheid? Want die Heer het my gestuur. Hoekom doen jy nie dit nie? Nee, want hy het nie dit gesien nie. Hy het my hierna toe gestuur. Elma, hoekom doen jy dit in jou huis? Hy het my gestuur. Kom aan. En gesag is aan jou gegee. En wanneer die Heere een woord release, dan moet die storm uit my pad uit. Want ek is op pad oorkant toe. Maak die saak wat tussen my, tussen hierdie woord en die eindbestemming gebeur nie. Hy het gesê, ons gaan oorkant toe. Between the promise, between the word and the fulfillment of the promise, oh yes, there is a journey and things change. But his word was released. En ek het gister gesê, wanneer God een woord release, dan spreek hy iets in die toekoms in. Hy gee jou een prentjie van waarna toe jou pad is. En hy plant homself daar. Hy plant homself daar, want hy is die woord. En dan werk die woord met die woord. En die geest trek hy woord in vervulling. Kom maar. God werk met homself. En dis hoekom hy sy woord vir jou stuur, vir jou woord gee, hy plant iets in die toekoms, hy plant iets oor 20 jaar, hy plant iets oor 30 jaar, hy plant iets oor 50 jaar, en daai woord sal nie ledig terugkeer nie, en daai woord trek jou in die vervulling van wat God gesê het. Kom aan, gee die Here 'n bietjie eer. Kom aan, ongeag die omstandighede, ongeag siekte, ongeag what happened along the way, jy is op pad, want hy het 'n woord oor jou lewe gestuur. Amen. Nou kom 1 Korintiërs 11, en hy het goed gedink dat ons getroude vrouwe onder 'n dubbel beskerming is, want gesag bring beskerming. Gesag bring beskerming, sê saam met my, gesag bring beskerming. Wat bedoel jy, Elma? Wanneer daai storm jou oes wil tref, dan sê in die naam van Jesus. So met ander woorde, die gesag stop die verwoesting. Wanneer daar siekte is, dan bid ons en ons sê, want gesag bring beskerming. Toe Jesus hulle op die boot is en hulle gaan oor, die storm wou hulle laat verdrink, maar die gesag het hulle beskerm. Die aanspreek van die omstandighede, die staan op die woord, maak dat daar beskerming is oor my lewe. Beskerming is oor jou lewe. Jou, die bewaring van jou lewe is deur die gesag van die woord. Okay? Nou het hy goed gedink dat vrouwe, getroude vrouwe, onder dubbel gesag is, want die woord sê, luister saam met my. Hy sê vir ons, in Korintiërs 11, but I want you to know and realize that Christ is the head of every man. The head of a woman is her husband, and the head of Christ is God. Luister, realize that Christ is the head of every man. The head of a woman is her husband, not any man, her husband. My man is my gesag, nie enige man nie. My man is my gesag. But of every man, Christ is the head. Okay? And the head of Christ is God. So daar is 'n orde. Dis God die Vader, Christus, Paul, Elma. Okay? Headship speaks of authority. Not dominion, intimidation or abuse. Het praat van gesag. Het praat nie van dat jy jou vrou moet domineer, want Jesus domineer ons nie. Jesus intimideer ons nie. Jesus abuse ons nie. So if he is the head of the husband is the head of the woman, dan is ons in 'n dubbel beskerming van gesag. Nou sê die woord.
any man who prays or prophesies, Amplified, teaches, refutes, reproves, admonishes, and comforts with his head covered, dishonors his head, Christ. And any woman who publicly prays or prophesies, dieselfde goede, prophesies, teaches, refutes, reproves, admonishes, or comforts, when she is bareheaded, dishonors her head, her husband, if it is the same as if her head were shaved. Nou, so nou praat ons van gesag, ons praat van hoofskap. So, Paul en enige man sê dat as jy jou hoof bedek, niks te doen met die hoed nie, as jy jou hoof bedek, Christus is die hoof van elke man. Sê saam met my, Christus is die hoof van elke man. So as my man Christus toemaak, he dishonors the authority of God. As hy Christus toemaak, wat beteken, he must open up the authority of Christ in the house. Die gesag van die Here Jesus, ek en my huis, ons sal die Here dien. Ek en my huis, so he uncovers the authority of Christ. If he covers the authority, he dishonors Christ. So daar's nie gesag van Christus in die huis nie. Daarom is dit vir belangrik dat die manne, you uncover Christ, so that they can be the authority of God and honor of God in your house. Nou sê vroue, if you uncover your head, as ek vir Paulus oopmaak, as ek vir Paulus ontbloot, I dishonor him. Hoe maak ek hom oop? Ek skinder van hom. Ek praat lelik van hom. Ek deel goed wat nie, jy moet dit nie hoor nie. Ek deel intieme dinge wat net tussen my en hom hoort. As daar foute is in my huwelik, dan gaan soek ek by 'n volwassene geestelike hulp wat my kan raad gee, wat nie saam met my skinder oor hoe sleg hy is of hoe swak hy is nie. So I cover my husband, want as ek hom nie cover nie, sê die woord, ek cover het ter wille van die engele. Die engele help ons in ons gebedslewe. Die engele is ministering servants, so met ander woorde, as ek hom uncover, hoe kan ek gesag hê in die gees? Therefore, I cover my husband, I honor him and I honor God. En as julle ons twee ken, honoring is nie saamstem die hele tyd nie. Ken julle ons twee? Ons, we agree to disagree. En dit het niks te doen met ons eenheid nie. Ons eenheid is in die Here. And we sub to the mission. Dit sê nie, ek sê, ja, Paul, nee, Paul, hoe hoog, Paul, wat nou, Paul? I bloem in corner. No. But when it comes to the things that matter, we pull together. There's a unity. En jylle is nie een sal dit breek nie. Nie een sal dit breek nie. So I'm covering in the spirit. Die woord sê, hy doen 'n nuwe ding, die vrou sal die man beskerm. Praat van getroude vroue. As jy nie getroud is nie, then your headship is Christ. Because there's no male nor female in Christ. Dieselfde Paulus wat gesê het, I do not allow women to teach, is dieselfde Paulus wat nou sê, if any woman prophesies, teaches, refutes, with her head uncovered, come on. So Paulus sê, I do not allow a woman to teach. Nie Jesus nie. Dis Paulus. Ai, in die context van die Korinthe. Maar dieselfde Paulus sê, wanneer 'n vrou in die publiek bid, teach, prophesy, refutes, die belangrikste is your head covered. Het jy jou man toegemaak, as het net Christus is, then you have to uncover him. Jy moet hom oopmaak as vrou, as ek nie getroud is nie. Maak het sin vir julle? Ok, nou kom die woord, en hy sê vir ons in Jakobus 4 vers 10, so be subject to God, resist the devil, and he will flee from you. Nou, ons wil baie keer die duivel wegjaag, ons wil staan en staan en staan, maar ons onderwerp nie aan die Here nie.
Ons wil sê Satan voetsek, maar ons harte, ons wil nie submit nie. So met ander woorde, submit to God, acknowledge the authority of God in my life, resist the devil and he will flee from you. Amen. Nou sê die woord vir ons ook. Hy sê vir ons in moet ek net my skrif reg kry? Die laaste skrif ek het hom gemis. Galatians 3:27 says, for as many of you are baptized in Christ, have put on or clothed yourself with Christ. Met ander woorde, wanneer ons in Christus is, dan word ons beklee met Christus. If I am in the Word, which is Christ, he covers me. Now I do not retake authority, I receive authority. I say all authority was given to me. So when it's something that is given, so I have to receive it. Wanneer ek dit ontvang, en omdat ek submit toe, na God toe, sal jy vir Elmakie hier kry. Hierso. Hier. Jy sal hom sien, en Elma is in Christus. I'm under authority. En omdat ek onder gesag is, dan staan ek op in gesag. I don't take it. I stand up under it. En dan spreek ek en ek sê wat hy sê. Sê hulle met my? Ok. Sê saam met my, onder gesag. Ek kan nie gesag neem nie, ek ontvang gesag en ek is onder gesag. Ok. Nou wanneer het kom by hierdie dinge, wil ek graag, hiermee gaan ek afsluit. Hy is in 2 Konings 13, het ons een skrifgedeelte, gaan saam met my as jy jou Bybel het, is jy nog levendig? Luister jy? Maak het sin? Help het jou? Goed. Sê saam met my woord, geloof, gesag. Ok. 2 Kings 13 verse 14 to 19 says the following. Now Elisha was a prophet, had become ill of the illness of which he died. And Joas, king of Israel, came down to him and wept over him and said, oh, my father, the chariots of Israel and the horsemen of it. Die man is in groot benoudenis, want Syrië trek op teen hom. En Syrië was bekend vir hulle absolute violence en wickedness. En hierdie man is baie benoud, die profeet lê, hy is op pad, gaan sy bene optrek, hy is op pad, en die koning dog wel, nou die laaste tyd om uitkry, laat ek die man gaan soek en hoor wat sê die Here. Amen. Wie van julle was al daar? Ok. En hy kom en hy sê toe vir hom, en Elisa, doen iets. En hy sê, Elisha sê to him, take a bow and arrows, and he took a bow and arrows, want hy is mos nou a man van oorlog. And he said to the king of Israel, put your hand upon the bow. And he put his hand upon it. And Elisha put his hands upon the king's hands. And he said, open the window to the east. And he opened it. Then Elisha said, shoot. And he shot. And he said, the Lord's arrow of victory, the arrow of victory over Syria. For you shall smite the Syrians in Apek till you have destroyed them. Then he said, take the arrows. And he took them. And he said to the king of Israel, strike on the ground. And he struck 3 times and stopped. And the man of God was angry with him and said, you should have struck 5 or 6 times that you would have struck down Syria until you had destroyed it. But now you shall strike Syria down only 3 times. So die man kom en hy soek 'n woord. Sê saam met my, ek soek 'n woord. En baie van ons kom soek 'n woord by die Here. In ons stilte tyd, wanneer die profeet kom, of wanneer ons na diens toe kom, dan soek ons 'n woord. En so kom ons by, en die Here gee vir ons 'n woord, en daai woord, dankie boet. Jannie, sal jy nader staan, boet? Dit is Jannie se boog. Nou, hierdie is 'n 70 pond boog, ne? Ja. Ek kan omtrent 40, miskien trek, 30, 14, I don't know. Ok. En die profeet sê vir Joas, wat sy naam? Wat is die perd sy naam? Joas, ja. Ja. Hy sê vir hom, vat die pijl, aan die kant, sorry,
Dankie. Sien, dis hoekom jy hier is. Gister het Martin my gehelp, maar ek sê vir Martin, jy moet die kant toe sit, boet, nou maak ek van jou sosatie. Ja, pas op Gerard. So, en hy sê vir hom, ek wil net iets wys en dan gaan jy my help, ne? Hy sê vir Joas, vat jou boog. Nou, jylle gaan sien, dis hoe ver ek kan, ok? Daar, moet daar vat. Trek om. En hy sê, hierdie pijl sy naam is oorwinning. Hierdie pijl sy naam is oorwinning. En Joas trek, en hy skiet die pijl. Maar voor hy die pijl skiet, kom die profeet, trek om nou so ver, ek kom nou gaan trek, ok? Nie jy nie. En die profeet kom, en hy sit sy hande op die koning, en kyk wat gebeur. En is precies wat ons doen, in ons eie krag gaan terug, en ons, moet nie los nie, boet, Gerard Sintsuntu, gaan terug, waar ek, in ons eie krag, kan ons net dit doen. Dis wat ons kan doen. Maar wanneer die Here 'n woord gee, en hy is die waarborg van sy woord, hy is die gesag van hierdie woord, dan sit hy sy hande op ons, en sjoe, dis wat gebeur. En wanneer hierdie pijl trek, dan sal dit die tref, wat God bedoel het, om het te tref. As jy jou profesie, jou gebed, en jy doen het in die krag van die gees, met die woord van die gees, kom die Heer en hy sit sy hande, want hy is die waarmaker van sy woord. En wanneer jy skiet, is het nie meer jou krag nie. It will be an arrow of victory. It will be an arrow of victory. Okay. Nou kom hy, en hy sê vir hom, okay, jy kan maar bere. Hy sê vir hom, vat die pijle. Geef hom, daar is nog pijle. Hy sê, hy het vat pijle, weet nie hoeveel pijle het hy gehad nie. Die man het 'n koker vol pijle. Gee my nog eenetjie. En hy sê, vat die pijle en slaan op die grond. Ja? Nou, Joas, hy het nou gehuil. Daniel het nou gehuil. Nou. Professief, ek sien Elisa uit hy doodsbed kom. Ek sien hom. Die man vererg hom. Hy sê vir hom, jy moet nie dit doen nie, slat die grond. Jy moest nie net 3 keer geslat het nie, jy moet het 5, 6, 7, 8 keer, want die woord wat ek jou gegee het, geliefde, dit het die vermoë om oop te slat. Jy is nou besig om grond te ploeg. Dit wat nie wil oopgaan nie, vat jy woord, die besigheid van jou, die liggaam van jou, die kind van jou, die man van jou, die huwelik, die Heer het gesê, en jy is besig om 'n access point oop te maak, so dat, in Genesis 36 praat, hy sê, deep wells, jy is besig om 'n put oop te grou, in 'n droë, dorre land, het die woord die vermoë, om 'n entrance point oop te maak, totdat die fontein van die lewe kan opspring. Kom aan, geliefdes. Jy kan nie so, die Heer het gesê, die Heer, jy moet sê, die Heer het gesê, want jy het 'n woord ontvang. Jy is besig om 'n woord in 'n dooie situasie in te stuur, in die finansies in te stuur, in die situasie by die werk te stuur, in die gemeente in te stuur, in die bediening in te stuur. Jy is besig om die woord, the words that I speak is spirit and life. En jy is besig om die grond te breek vir jou toekoms. Jy is besig om die grond oop te breek vir wat die Here wil doen. Jy is besig om die, jy kan nie daar soos 'n whimpering woes staan en tap tap nie, jy moet die ding voeter. Hy sê, want as jy hom meer as 3 keer geslat het, sal jy die totale oorwinning kry oor hierdie vyand wat jou nou so tempteer. Wat is die ding wat jou so tempteer? Is dit rook? Is dit drank? Is dit seks? Is dit wat ook al? Amper seks. Slat die ding!
Want die Here het gesê dis nie jou porsie nie. Armoede is nie jou porsie nie. Siekte is nie jou porsie nie. Om hopeloos en sonder 'n toekoms te wees is nie jou porsie nie. Die Here sê my gedagtes aangaande jou is gedagtes van voorspoed, nie van onheil nie en van 'n hoopvolle toekoms sê die Here. Kom aan, ja, gee hom aan. Dis sy woord vir jou. Amen. Nou, die woord gee vir ons instruksie. Die woord sê vir ons wat moet ons doen. Nou kan ons besluit, wel, is omdat ons nie die woord ken nie, dat ons nie geloof het nie, en daarom het ons nie gesag nie. Sê saam met my woord, geloof, gesag. Dan is daar een van die kostbaarste skrifte, Jesaja, neem hem, ek sal sluit af. Jesaja, ek is nou skoon, slap moe geslat. Vat so jou, Satan. Hy sê, Jesaja 49 vers 1 tot 2 sê, listen to me, sê vir een langs jou, luister nou. O isles and coastlands and hearken your peoples from afar, the Lord has called me from the womb, from the body of my mother, he's named me. And he has made my mouth like a sharp sword. Nou wanneer ons kyk na die wapenrusting van God, dan eindelijk wat het is die wapenrusting is Christus. Want hy is my redding. Hy is my geregtigheid. Hy is die beld van waarheid. Hy is die skoene vir die bereidheid vir die evangelie. Hy is die skild van die geloof. En hy is die swaard. Maar hierdie swaard, geliefdes, moet nie hier in die skede sit nie. Die swaard moet in jou mond wees. The word of the spirit. Want in Openbaring sê hy, hy sit op 'n wit paard, en wat kom uit sy mond uit? Die swaard, die woord kom uit sy mond uit. Het help niks, die Bybel lê op die kassie onder die liggie nie, die woord moet in jou mond wees. Want dit is die woord wat jou laat gaan oorgaan, dit is die woord wat geloof bring, dit is die woord wat gesag bring. So beklee jou met Christus, en wanneer jy met die wapenrusting beklee is, dan moet jy staan. Jy moet bly staan. En nou sê hy vir ons dat, wanneer in die ou tyd, en hiermee sluit ek af, hy sê in die ou tyd, het hulle nou in die bos ingeloop, nie soke fancy, hier is carbon, ne, carbon fiber, en dan kies hulle nou een lat uit die woud uit, en dan sit hulle om so, en dan sien hulle waar is die plekke waar hy krom is, of ongebalanceerd is, en dan, het hulle in die ou tyd, het hulle leervelle gehad, dan is daar 'n vuurtjie, daar val hy weer uit. Gister, in die vrouwekonferensie, op die mees heiligste oomblik, ek het 'n lang rok aan, voeter hierdie ding, hier tussen my bene uit. Ek weet toe nie wat val uit nie, ek kyk, en ek gryp om, en ek draai om, en ek het om hier in. So. Dan maak hulle vuur, en hulle sit die hout oor die vuur, en dan wryf hulle om teen hulle knie. Later jaar het hulle instrumente, soos 'n houtinstrument, maar die pressure op die knie maak dat hulle dan hom kan gelyk maak. En so kom hulle en maak warm en wryf. Wryf. Maar die woord sê, geliefdes, Jesaja 49 sê die volgende, hy het sy woord soos 'n swaard in my mond gesit, en dan sê hy, and he has made my mouth like a sharp sword. In the shadow of his hand has he hit me. And he made me a polished arrow. He made me a polished arrow. So ons gaan van woord wat ons skiet in situasies in. En woord wat ons stuur, profesieë, gaan ons na plek toe waar hy ons vat.
en as gevolg van die vuur van die lewe vorm hy ons in 'n byl. Vir myself, my lewe, verwerping, molestering, vir jou teleurstellings, mishandeling, was nie plek vir jou. Hy vat en hy vryf jou. Egskeiding, mislukking, dronk, valse beskuldigings, identiteitsverwarring, verslawing, groot foute, en hy vorm jou, seer, pyn, verliese, doelloosheid, my lewe het geen betekenis nie, weet nie wat gaan ek doen nie, en in sy hand vorm hy jou, as nog so bietjie, en die lewe kom, woede, kwaad vir die Here, en hy vorm, so bietjie. En in sy hand word jy iets wat jy nooit gedink het jy gaan word nie. En elke ding, hy het nooit daai goed vir jou bestem nie, maar but life happens, daar's 'n ander beter woord. Life happens. En omdat jy aan hom behoort, vorm hy jou, en dan sê die woord, dan sit hy jou in sy koker, en hy steek jou weg. En vir 30 jaar het hy Jesus gevorm, 30 jaar. En op 'n dag, toe hy 30 jaar oud is, toe val hom uit. En toe hy hom skiet, het is nie hoeveel tekens jy tref nie. He only shot him to the cross. One target. And he changed humankind forever. Forever. He changed sin forever. He changed death forever. He changed our destiny forever. Een byl. John G. Lake. Catherine Kuhlman. Jack Coe. Kobus van Rensburg. Reinhard Bonnke. Martin Luther. Forever changed history because they were an arrow, an instrument of purpose, an arrow of righteousness in the hands of God. Jou lewe, omdat daar woord is, daar's geloof, daar's ou gesag, en jy bly jou lewe bring, jy bly jou foute bring, jy bly jouself bring, jy bring jou substance, and he makes you that straight arrow. And in the hand of God, you are able, jy in sy hande
is by magte to change the face of this earth. This is your destiny. This is your purpose. Ja, mama, hoekom? Hoekom moes ek deur die egskeiding gegaan? Hoekom moes ek deur dit gaan? Want dis die lewe. God het ons nooit beloof dat alles net maanskyn en rose gaan wees nie. Die vuur van die lewe tref ons almal. Pyn kom in verskillende vorms. Pyn is pyn. Van ons sit vasgevang in verslawing, van ons sit vasgevang in there's no vision. Jy weet nie waar gaan jy mee nie. Jy volg seker maar trou, seker maar kinders, seker maar dit. Nee. God het jou vir meer is. Kinders is belangrik, huweliksmaats is, maar jy is vir meer geskape. Jou lewe in die hand van God, in die hand van jou maker, in die hand van jou skepper. He said, I called you from your mother's womb. I know your name. You are mine. En solank as wat jy jou lewe bring, He will shape it, He will straighten it, He will balance it, until you are a polished arrow in the hand of God. In die ou dae het hulle lang boë gehad. Hy was so 1.2 meter, sê die Google. Nou daai lang boë het die vermoë gehad dat die sterk manne kon hom verder terugtrek. So hulle kan baie verder skiet, hulle kan oor die vyand skiet en dan kan hulle die ouens daar agter tref. Nou vir van ons, as jy dink aan Jesus, vir 30 jaar was hy teruggetrek. Vir van ons wag ons die voorbereiding. Nou die dag, ek ken die Here Jesus van 10 jaar oud. En vir 50 jaar is hy besig om vir my terug te trek. Kyk, die trane sit nou al in my oë, soos hy my nou terugtrek. Want iemand het my 'n woord gegee en gesê, you're only stepping into it now, what God has prepared you for. En van ons is ongeduldig, want ons voel, Here, skiet my net. Maar in die vorming, hy kan nie 'n krom pijl skiet nie. Hy kan nie 'n swak pijl skiet nie. You have to trust the hand that made you, called you, formed you, until in his wisdom it is time to shoot you. Amen.